Goeiedag, jy is ingeskakel in die program Mense Nul Stories saam met my Natasha Fick. Dit is my altyd 'n voorreg en altyd lekker vir my om saam met jou te kan kuier. Ek vertrou dat jy geniet hierdie splinternuwe seisoen van Mense en Nul Stories. Splinternuwe seisoen, splinternuwe mense en ook splinternuwe stories. Soos ek altyd sê, vertel jou vriende en jou familie om in te skakel op Mense en Nul Stories. Jy kan kyk op Live CBN op my YouTube channel, my TikTok channel, kan jy gaan kyk Mense en Nul Stories, share hierdie stories, vertel mense van hierdie stories. Jy weet nie vir wie jy kan of gaan bereik of vir wie ons bereik met hierdie stories nie. Nou vandag het ek 'n splinternuwe gas saam met my in die ateljee en dit is Kim Aploon. Kim, goed om jou hier te hê en baie dankie dat jy jou tyd afgestaan het om jou stories saam ons te kom deel. Vertel ons 'n bietjie van jouself. Goeiedag Pastor, ek is Kim Aploon, ek is oorspronklik van Menenberg, maar ek bly nou tans in Gansbaai. Ja, Kim, ek sê altyd dat ons elkeen het 'n storie. Niemand kan sê hulle was net gebore en dat hulle gesterwe nie. Elkeen het 'n storie en ek weet Kim, jy het 'n magtige storie en dit is hoekom ek vir Kim gesê het, Kim, jy moet jou storie kom vertel. Jy kan nie net daar wees en ja, jy deel jou storie, maar jou storie het nodig om nog meer mense te kan bereik. En Kim se storie is ook in ons 3de edisie van Woman Who Has Gone Through the Fire. Kim, vertel ons 'n bietjie jou lewensreis en dit wat die Here in jou lewe inkom doen het en ook waar jou lewe 'n draai gevat het. Okay, Pastor, ek was vir 22 jaar was ek verslaaf aan dwelms, heroïne. Ek het in 2001 in my matriekjaar het ek begin. Die begin is net af en toe. Ja, was dit sommer op heroïne of was dit ietsie ligters geweest? Nee, dit was net heroïne toe. Okay. Dit begin net af en toe en dit was mos nou lekker volgens my en die volgende jaar was ek 'n heroïne verslaafde. Ja, hoe het dit begin, Kim? Weet jy nie, ek dink jy sê in jou matriekjaar, as ons nou kyk in vandag se lewe, hoe lyk ons kinders? Ons kinders het dit so nodig om te hoor. Was dit vir jou 'n groot iets? Was dit net, ek weet nie wat doen hulle met heroïne, rook hulle dit. Is dit 'n groot iets of was dit maar net 'n probeerslag of was dit net om in te pas? Hoe het dit gekom? Ek wou eintlik dit was eintlik peer pressure. En dan die stres aan matriekeksamens ook. So dit alles in een. En het jou ma geweet van dit wat jy begin het? My ma het glad nie geweet nie. Het sy eers agterna uitgevind? Sy het later toe ek gedreig was deur gangsters en amper geskiet was deur gangsters, het my ma kom uitvind. Dis hoe sy op my uitgevind het. Ek was eens by die huis daai dag heen. Ek was in PE met vakansie toe die gangsters, die American gangsters, by ons deurgeklop met 'n gun. As ek die deur opgemaak het hulle my doodgeskiet. Om hulle geld te kon claim wat my ex-boyfriend toegemaak het by hulle op skuld vir ons om te rook. En hoeveel oud was jy daai tyd, Kim? Ek was 21. Was dit toe nou al na die matriekjaar, nou al 'n hele tyd wat jy toe nou op heroïne? Ja, verslaaf was aan heroïne. Ja. En toe wat het nou na jou matriekjaar gebeur, Kim? Na my matriek was ek by die huis, daar was geen geld om verder te kan studeer toe, dus ek by die huis en so het my nou gegaan dat ek nou in heroïne gegaan het. Ek het sakgeld skielik by my ma gekry. En dan het jy dit gebruik. Dan het ek dit gebruik vir heroïne. En jou ma het niks agtergekom. Niks. My ma was 'n domestic worker, so sy het baie by die werk gewees. Okay. Sy is toe gekom, dan is dit net was en slaap. En dan Kim, dan hoe het jy dit weggesteek, kan jy mens seker maar sê? Hoe steek jy dit weg? Soos ek sê, pas my ma het ons gewerk hierdie dag. As sy by die huis gekom het, dan was ek maar by my chommies met werk geroek het. So sy het nooit regtig agtergekom nie. Dan het ek maar later huis toe gekom en as ek huis toe gekom het, dan het ek maar gaan slaap want hy is wat hy trek doen, dit sit jy op 'n downer. Okay. Dan wil jy net slaap. Okay, so hy is nou nie soos die tik wat jou nou daar bo sit nie en jou op 'n huis sit vir 'n hele paar dae nie.
O, so Hy sit jou op 'n lou, ja, slaperig en So hy sit domerig. jou amper soos in 'n mode en kan 'n mens seker maar sê 'n relax mode. Is dit so iets van die aard? Okay. So ja, ek sê altyd, ek weet baie van ons weet nie wat die verskillende dwelms doen nie. Ons dink maar net dwelms is dwelms. Exactly. Ons weet nie dat die een maak so en die een maak so en die een Een is 'n opkikker en die ander is down, ja. En Kim, wat het toe na daai gebeur met jou lewe? Pas ek is toe my ma raak toe siek. Ja. Maar ek is toe uit die huis uit weens my dwelm gebruik, want ek, kan ek sê, terwyl ek drugs gebruik het, het ek geweet dat ek gaan die huis afbreek. En ek is toe uit die huis uit. My ma raak toe siek. Ek was hier daar. Ja. So. Was my ma sterf 2011 van kanker. En toe beland ek op die straat. So. Ek het vir 11 jaar op die straat gebly in Kaapstad op die parade. So. Kim het so 'n merkwaardige storie. Hoe ek vir Kim ontmoet het. Kim het altyd 'n storie ingestuur op die radio. En ek weet Kim is nie skaam van waar sy vandaan kom nie. Sy is dankbaar teenoor die Here van wat hy in haar lewe kom doen het. En dan het ek vir haar aangehits. Ek dink ek het jou gebel eendag, nee Kim? Ja, sy het 'n boodskap ingestuur om te sê sy was vir 22 jaar verslaaf aan heroïne. En ek stuur vir haar 'n boodskap en ek sê wat ek maar altyd doen, wanneer kom deel jy jou storie, want ek is verskriklik mal oor mense se stories en wat die Here in hulle lewe kom doen het. Dit is 'n groot ding wat die Here in hulle lewe kom doen het. En ek sê vir Kim, wanneer kom deel jy jou storie? En ek bel en ek sê vir Kim, wanneer kan ons jou storie hoor? En toe dit klaar is, het die Here net gewys, maar Kim se storie gaan nie net daar bly nie, want Kim het 'n storie wat nodig het om uit te gaan verander vir al ons jong mense om te hoor. En ek het vir Kim gesê, Kim, ek sit hierdie boek aan mekaar, kom deel jou storie. En Kim het gesê ja, en ek het geweet in the back of my mind dat Kim moet haar storie op die televisie ook kom deel. Kim, vertel vir ons so 'n bietjie wat het na dit gebeur. As ons sulke pauses vat, Kim het so, wanneer Kim 'n paar jaar gelede, wanneer wat hierdie stroke gehad het? Ek het 2019. Ja, 2019. So as ons 'n bietjie pauses vat, dan sit net wat Kim net vir 'n bietjie reg kry. Kim, wat het toe na dit gebeur? Toe jy nou op die strate opeindig, 11 jaar op die strate. Jou ma, jy het ook swanger geraak, nee Kim? Jy het ook swanger mos gehad en 'n kind gehad. Ja, voor my ma moes gesterf het. Ja. Okay. En jou kind het by jou ma gebly. Ja, my kind by my ma. My oudste suster het ook was ook by die huis. Dus ek was 3 meisies. Okay. My oudste suster was by my ma geweest. Ek was mos natuurlik uit die huis uit. Ek los toe my kind by my ma en my suster. En ek gaan toe straat toe. Was dit 2019, terwyl ek die aand slaap ons mos nou op die sypaadjie langs Kaapstasie. Ons maak goed 'n plekjie om te slaap. Ja. Die aand ek gaan slaap. Die nag toe ek opstaan, ek wil gaan pee, toe val ek. Ek kon nie verstaan hoe kom val ek wat gaan aan. Nou, mense insink moes as jy val, gaan jy moet wel keer. Ja, En ek wil ja. keer, maar En my dit hele kan nie. linkerkant is net swaar. Ek wil opstaan, ek kan nie. Ek skree my vriendin. Sy vra my wat gaan aan? Ek sê ek kan nie opstaan, ek kon help my, sy kom na my toe. Sy vra my, Kim, wat gaan aan met jou? Ek sê ek weet, sy sê maar Kim, jou tong slip net, sy praat nie reg hier. Sy sê o, jene, sy skree boyfriend, bel die ambulance. Ons ry in die ambulance, ek wou net hulle dinge sê na die hospitaal toe, saam met die hospitaal dat ek 'n CVI gee, dit is mos 'n medical term vir 'n stroke. Ja. Toe ek by die hospitaal kom, toe hoor ek dit is 'n stroke. So. Maar die stroke kon miskien verhoed gewees het, want dokters het my gesê my bloed was hoog en dit is ook as gevolg van stres. Ja. Die hoë bloed kon ek miskien na gekyk het as ek hospitaal toe moet gegaan het en pille moet gaan kry het. Ja. Ek het ook 'n migraine gehad vir 7 dae. So. En het die notisie gevat daarvan nie. Dit was die teken van 'n stroke wat op pad is. So. Ja, die 7 dae migraine wat ek gehad het. Ek het seker so 10 grandpas in 'n uur gedrink. Maar 'n addict sê ek myself nie man, ek need 'n fix dan gaan die migraine weg. Yes. Die grandpas was my mistake because die grandpas het my bloed
gekloond. So. En dat het 'n myn artery in my hoofare het geblok. So. En een van die areas wat naar de brein toe loop en te blokkeer het en dus hoe ek die strook toe kry. Stress en hoë bloed. Ja. En ook dat ek afgeslaan het op my gesondheid nie, want ek het gedink ek nie dit te fix. Ek wil alles reg. Ja. En wat jy nou sê, Kim, is so waar, want ek ken ook persoonlik mense wat ook dwelmverslaafdes is. En dan sal ons nou hardloop en sê vir die medisyne, jy moet dit drink of jy moet dat drink. Dan sê hulle nie 'n fix en dan is alles ons reg. glo nou net 'n fix, ja, jammer. en Kim, wat jy so sê is ook so belangrik, nê? Ek ken ook persoonlik mense wat ek weet wat ook op straat bly. En ek het ook al vir hierdie mense gesê, het jy al julle bloeddruk gaan toets? Het jy al gegaan vir 'n suikertoets? Het jy al gegaan vir dit en vir dit? Julle weet nie wat se onderliggende siektes het julle nie, want julle is op die strate. Nie dat die mens lelik is nie, maar ons is almal mense, ons almal bereik 'n punt in ons lewe wat ons moet dokter toe gaan om te gaan uitvind, is ek gesond? Ek praat nou nie net van die dwelms, ek praat van liggaamlik. Gaan vir jou oë toetse, gaan vir jou suikersiekte, gaan vir jou pap smere, gaan vir jou borsondersoeke. Daar is daghospitale wat help. Daar is hospitale, staatshospitale wat help, maar dit kos net vir jou om te gaan en om te gaan kyk, is alles oukei met my? Gaan toets jou bloeddruk, gaan doen al hierdie dinge, dan sê die persone ook vir my, ag, ek was daar, of nee, ek is maar net dit, of het is maar net dat, of is maar nog net arteritis, of jig van buitekant slaap in die kouete, of iets soos dit. Maar hier sê Kim nou dat dit is maar, dit gaan maar net, jy worry nie daaroor nie, want dit gaan net oor 'n volgende fix. Kim, dit was 11 winters en 11 somers en 11 herfs en 11 lentes wat jy op die straat gewees het. Was dit maklik? Vertel gou 'n bietjie vir die persoon wat miskien nou kyk, wat in 'n huis inbly, en ons het niks teen niemand wat in huise bly, gegoede huise bly nie. Hoe is die lewe op die straat? Hoe is die lewe daar buitekant? Waar begin ek? 11 jaar. Ek het seker in my 5 tot 6 jaar op die straat. Toe kry ek double pneumonia. So. My een long het ingegee, dus moet ek net een long oor wat functioneer vandag. So. Ek het, dit het gekom deur die koue en die nat natuurlijk. Ons het onder seile geslaap. Nou natuurlijk, jou asemhaling maak wasem binne in die seil. Dan veroorsaak het ons nog bedamping en het is koud en ons het op cardboards geslaap. As het reën word jou cardboard nat. So. Dit is terrible. Baie mense, as ons die wat verslaaf is nie was, dan sê die mense, ja, maar hulle wil so lewe. Dis nie dat die mense so wil bly nie, jou verslawing maak en dan. Ja. En dit wat ons nou van gepraat het, van mense gaan toets en gaan kyk uit vir hulle gesondheid, nie? Was de verslaafdes gaan dit nooit doen nie. Want hulle gaan liewer se dink om te gaan skarrel as om hospitaal toe te gaan. Want hulle glo hulle moet rook. As ek gewoon net 'n wisse storie kan vertel, daar was 'n vriendin nie, ek het nie vriende gehad nie. Dit was drankbaries, né? Die girl het 'n gat in haar been gehad. Sy het ook gerook. Aan mekaar het ek wou gesê kinders gaan hospitaal toe, dan wil sy nie gaan nie. Ek het al maggots gesien, 'n lewendige persoon eet was. Die maggots het uit haar been uit gekom, want dit het begin vrot. Maar hospitaal toe wil sy nie gegaan het nie, want daar was die drugs vir die hospitaal. Sy wil eers geheer het, dan moet drugs gekoop word, dan gaan sy hospitaal toe. En as die drugs in is, dan vergiet sy van om hospitaal toe te gaan. Dan gaan sy nooit hospitaal toe gaan nie. Sy gaan liewer nie rook en En wat het toe gebeur met Nakim? Sy het gesterf. Sy het die poison getrek, toe haar been het poison getrek en sy het gesterf. En dis jong mense. Dis jong mense. Dis terrible buite. En as dit so reën, Kim, en ek bedoel, ons het nou hierdie afgelope tyd het ons verskriklike winters gehad. Dan dink ek net, hoe hou die mense dit daar buitekant? Hoe as mense se huise wat in huise bly verspoel, hoe hou hulle dit wat daar buitekant slaap in die kouete? Hoe hou jou liggaam dit daar buitekant? Hoe kan jou liggaam dit hou daar buite? As het so gereend het, dan moet ons maar kyk vir 'n winkel wat 'n afdak het. En ons het na 'n plek toe gaan wat beddens koop, hulle het die groot plastiek wat die matras moes omkom, né? En dan wat veel warm hou is koerant.
Dan moet jy maar koerant om jou draai. Dis nou jou kopieers. Sure. En dis wat vir jou die warmste hou. So. Kim, waar het alles toe vir jou op 'n plek gekom wat jy besef, maar Here, ek kan nie meer so aangaan nie. Wat het gebeur in jou Ek lewe? het 6 drankbaarheids verloor in 1 maand, hè. Pas ek het op die naald gegaan. Na ek gerook het vir die 22 jaar, dus die naald, die inding. In die Kaap het dit nou almal is op die naald en ek wou net 'n haai gee het, ek weet nie. Toe gaan ek op die naald, maar nadat ek gesien het die drankbaarheid 6 in 1 maand. So. En julle is almal jonk. Almal jonk. Almal nog eens 40 hier. Daar's party van hulle wat nog eens 30 is hier. So. En ek het gesien, dis waar ek op pad na toe was. Maar dit was nie my wil die die Here is so goed, né? My oom kry vir my in die stad en hy kwam help vir my. Ek moet in Gansbaai wees, ek moet papiere teken. Ek weet nog nie hoekom ek papiere moet teken nie. Ja. Hy kry my as ry Gansbaai toe. In Gansbaai gekom, vind ek uit ek moet papiere kon teken vir my huis. Wow. Ja, ek het bedag my eie huis. Prys die Is die Here nie goed nie? Prys die Here, Kim. Prys die Here. Ek moes deur almal die jare se swaar kry en pyn moes ek gegaan het sodat ek vandag hier kan wees waar ek is. Die Here is goed. Weet jy Kim wat 'n lied by my opkom is daai lied. Ek kan nou nie onthou wie sing dit nie, maar wat sê after all I've been through, I still have joy. Absoluut. After all I've been through, I still have joy. Waardeur ek gegaan het, Here, ek het nog steeds vreugde in U in, want U toegelaat om my te dra, het my tot hier toe gedra, want ek kon al gesterf het langs die pad. Soveel keer. Ek kon al gesterf het langs die pad, maar U het my gehou. Was daar sulke tye, Kim, in jou lewe wat jy gesien het, Here, hier gaan ek vandag, Here. Ek sien hoe staan die dood hier voor my. Ek weet nie of ek hier uit gaan kom nie. Ja, pas. Toe ek double pneumonia kry, toe het ek regtig gedink dat ek dood gaan. Ja. Ek het gebid. Ek het gesê, Here, help my uit. Ek kan nie. My een long het plat geval. So. Kim, baie kere nê, ek kyk na jou en ek dink aan baie kere sê mense dat wanneer jy op die straat gebly het of wanneer jy op dwelms was vir soveel jare, nê? En jy kom op 'n punt wat jy dwelms gelos het. En jy sou skoon vir 'n hele tyd. Maar dan kan jy voel aan jou liggaam is nie meer dieselfde nie. Is dit so? Soos ons sal sê die wear and tear van jou liggaam. Ja. Kan jy voel wat al die dinge wat oor die jare gebeur het, voel jy nou in jou liggaam en is dit so? Ja, dit is. Want kyk, jou liggaam is mos nog gewoond. Daar's iets wat hy elke dag op 'n daaglikse basis kry en dan skielik is dit nou nie meer daar nie. Ja. So nou moet jou liggaam nou adapt. Ja. Dan jy voel sommer nou diep pyn of daai pyn, maar ek dink dis net all in the mind, want dit is vyand se manier om jou miskien nou terug te wil hê. Jy sê nou self nee, ek nou die pyn van ek moet nou weer rook om dit te laat weggaan. En Kim, is jy nou op jou bloeddruk en al jou pille wat jy moet gebruik? Ek is op my pille, maar ek vertrou op die Here. Ek wil nie meer op pille wees nie. My pa se temmers, as ek praat van my longe, sê nee man, daar's niks verkeerd met jou nie. Want hulle het vir hom een keer gesê voor hy gered was, iets van sy hart. Hy sê ek dis niks fout met my hart nie. Ek gaan nie pille drink nie, want ek het dit vir die Here gegee so. Ons spreek lewe en genesing oor in Jesus naam. Maar ek drink my bloeddrukpille. Want toe, na die strook, toe ek nou in Gansbaai kom, toe vind ek nie my bloeddruk is in ons familie hoë bloed so. Okay. Ek moet dit nou. Ja, ons moet na en onsself. En ek is ook die risk nog 'n strook. As ek ons moet gehoorsaamig wees, ook nie sê die woord van die Here, want die Here het ook die dokters daar gesit vir ons om wanneer dit moes hulle daardie wysheid ook gegee om te luister ook na wat hulle sê, want ons kan ook nie ons eie kop nie, want dan is ons ongehoorsaamig. So ons moet gehoorsaam wees. Kim, wat kan jy vir iemand sê vandag? Ons begin by ons jong mense. Hier is ons nou op die voorpunt wat hulle nou hierdie
Bella Bal wil insit wat kinders kan doen net wat hulle wil, maak en doen soos hulle wil. Ons sien klaar hoe lyk ons samelewing, ons sien klaar hoe lyk ons skole. Wat kan jy vandag vir ons jong mense sê? Daar is net een uitweg en dit is God. Draai na God toe. Dwelms mag miskien 'n inding wees of cool lyk, maar dit is glad nie. Ja, maar dit is glad nie. Dit is verwoestend. Dit het 22 jaar van my lewe gevat. 22 jaar wat verby is, wat ek nie weer kan terugkry nie. Ek het 12 jaar van my kind se lewe uitgemis. Ek kan dit nie weer terugkry nie. Ja. En ek het dit gaan spandeer op drugs. Wat eens van belang was, wat eens in my advanced iets gewees het. Maar ek het uitgemis op my kind se lewe. Amen, amen. Standposte. So, drugs is verwoestend. Ja. En vir daai een wat miskien vandag op straat is, wat of 'n mamma, wat miskien nou ook opgegee het. Ek dink daar was ook seker tye wat jou mense vir jou kom soek het, Kim, wat hulle wou gehad het jy moes huis toe gekom het, jou ma op die strate was, Kim. Wat kan jy vir so 'n mamma sê wat vandag ook ingeskakel is, en ook wat kan jy vir daai een sê wat op die straat is, wat in dwelms is, wat sê ek sal seker nooit hier kan uitkom nie. Wat kan jy vir hulle sê vandag? Never say never. Daar is nie woordjies nooit nie, want God is lewendig, God lewing. Amen, amen. And all things are possible with God. Amen. Ek het ook gedink ek sal nooit die, want ek dink ek het myself al gesê, ek sal seker nooit eendag die drugs gaan los nie. En ek dink een van my ma se vriende het eendag vir my gesê, Nikkie, maar jy gaan nooit regkom nie. En ek dink dit is wat vir my nog ook gebind het aan die drugs, totdat ek al vrygespreek het. Omdat nooit kan iemand vir my sê, Amen. Jy het die krag om my lewe om vir my te kan sê, maar ek sal nooit regkom nie. Amen, amen, amen. Maar God het 'n plan gehad met my lewe. Amen. Halleluja. En dit kos vir jou om op te staan, né? Yes, pastor. Om te sê, Here, ek gaan nie laat dit wat hulle oor my lewe gespreek het in vervulling inkom nie. Nooit nie. Want U het lewe en dood in U hand in en nie mens nie. Absoluut ja. Pastor. Amen. Amen. Wat kan jy vir 'n mamma ook sê, Kim, laastens? Wat miskien ook al opvolg gegee het op haar kinders of haar kind wat op dwelms is? Weet was nou op 'n einde van die dag is daar so baie kinders daar buite wat op dwelms is wat gehelp wil wees, maar maas, hulle verstoot net hulle kinders. Is dit jy wil hier regkom, jy wil hier, maar partykeer weet die wat op drugs is, weet die hoe uit te rykie. Ja. So mama en 'n mama, hulle moet baie attentive ook wees. Ja. Be attentive to your children en neem ag hulle behavior, hoe hulle optree en sulke goed. Jy moet baie attentive wees, because soos pastor gevra het, my ma nie geweet nie. Ek kon dit baie goed wegsteek. Sure. Maar as mens weet, jy moet oplettend wees, dan sal jy seker goed kan optel, miskien attitude change, aggressiveness. Maar my kind was nie so nie, hoekom is my kind nou so? Slaan ag op dit. Ja. En nie dadelik te wil skelly, maar hou eers dop, hou die pattern eers dop, so vir 'n tydjie. Vandag is hy so, môre is hy so, môre is hy so, no môre. Wat is hy besig om te gebeur? As hy van daai ene afkom, is hy slaperig, maar as hy in die huis in is, dan is hy op en wakker, so wat gaan hier aan? Absoluut, ja, dit is een van die goeie punte wat pastor nou noem, ja. En mama is, soos pastor, as dit kom, moet nou nie onmiddellik wil skel nie, ryk uit, eerste, want party van die kinders, hulle wil gehelp is, maar hulle weet nie hoe nie, hulle is te bang om te kan sê, mama, ek is verslaaf. So, wees my die liefdevolle mama, gesels of kry 'n maatskaplike werker om u bystand te gee en te help. Baie daar buite, die verslaafdes, hulle is verslaaf. Mense dink hulle wil so bly, maar dit is nie lekker nie. Niemand wil so, wat 'n mens in hulle right mind wil so leef. Niemand wil so leef, maar omdat hulle verslaaf is. Ja. Kan hulle nie anders nie. Ja, baie dankie Kim, dat jy jou tyd afgestaan het om jou storie te kom deel saam met ons, en ek weet dat jou storie gaan baie mense wat dit gaan bereik in Jesus se naam, want daar is so baie om van jou storie wat iemand anders miskien nodig het om te hoor, en dit gaan oor mense en hulle stories dierbare. Elkeen van ons het 'n storie
Elkeen het 'n storie en as jy baie graag hierdie kopie van hierdie boek wil hê, Kim se storie is daar in, baie ander vroue wat ook hulle storie deel hier in Woman Who Has Gone Through the Fire. Ons het ook ons tweede edition en ons het ook ons eerste edition. Jy kan vir ons 'n boodskap stuur as jy baie graag wil een van hierdie boeke wil hê. Kim, mag die Here jou ryklik seën. Hou aan om te vertel oor wat die Here in jou lewe gedoen het, want jy weet nie vir wie gaan jy bereik of kan jy bereik met jou storie nie. Mag die Here jou ryklik seën. Dankie, pastor. En baie dankie vir jou wat ook vandag ingeskakel is. Onthou, vertel jou vriende, vertel jou familie van Mense en Hul Stories en share ook hierdie video's. Jy weet nie wie het nodig om dit te hoor nie. Mag jy 'n geseënde dag verder hê.